Broer, my dorverlate broer, iets wil hy, jy moet nog roer, soos bissies, wanneer niemand meer kyk nie. Nou wat moet ek hiermee maak? Ek kan jou nie help nie. Wat soek hierdie teks? Een wereld sonder skete, waar lig soos 'n lach sal kets, van die lewe se somber oppervlak. Jy stuur vir my die dooie haan, verstom deur dagbreek, sodat sy woordmere aan my kan kom vreet, om jou vervreemding op ons te kom afsmeer nogal. Moenie dat ek stik van die lach nie, wat sal jy nou weet van vervreemding? As mense soos ek, hierdie rolspeler, wat die gelag moet betaal van 'n land, van 'n droom wat in sy moer is. En al wat ek wou doen was om toneel te speel. Waar was jy toe die bevryding die fans slaan? Op buitelandse verhoe aan te bewaan, soos 'n gekoeste haan. Oor alles iets te sê, oral haar eiertjie te lê. Al die jare, jou vervreemding sit in blik vryf by die vleispotte van Parys. Hoe nou? Dat jy nie veel van vleis hou nie. So, wat? Dat jy terug wil kom om die mense in die gesig te kyk. Jy weet mos, mens is mens is mens, waar ook al in die wêreld. Hoekom kyk jy nie regtig in die spieël, in plaas van jouself so te bewonder? Nee. Met die respek wat ek jou nie verskuldig is nie. Jy praat kak. Wees bly, jy kan ook vervreemding bekostig. Wat raak het my? Het ek jy klaar my handen vol genoeg met ons doodgaan nie? Ook maar goed, die fans werk hier meer, die van die krag is af. En die damme is leeg. Hoe sê dat elke mens die reg het om in sy geboortegrond begrawe te word. Vir wat? Dat die handjie sal opkom waar die veertjie geplant is. Dink jy nou regtig? Daar's hier namaals wat nie net ensovoortse is nie. 'N paradys met die heks ontdoek hier vandaan. Het brandhout vir lyke dan nou opgeraak in Indië? En wat is verkeerd met 'n klein sloepie aarde, iewers in Brazilië? Hoekom het ons met jou opgeskep sit? Jy beswader ons so dikwels, jy kan net sowel hier wees. Miskien was jy nog altyd hier. Jy onthou nie. Daar moet tog 'n gedagte wees wat gebruik kan word as onthou. Miskien was dit nog altyd donker. Iewers het jy die sin van syn verlê. Moenie maak asof dit jou nie raak nie. Jy moet tog kan afreken met die syn van sinneloosheid en verwysings wat einde kry. En nie net bly wegseil soos sinne wat te lank is om pyn te dra nie. Om pyn te verdra is die slang anyway nie lank genoeg nie. Jy sê jy het nog altyd hier gemompel hurk waar die lig ophou. Dit lieg jy nou by. Iewers moet daar 'n komma wees wat die waarheid van die bieg kan skei. Iewers moet daar 'n woord wees wat rym met hond. Waar die ster al so lank al begrawe is dat niemand dit meer weet nie. Nou is ek daarin niemand
wat die donker moet contextualiseer vir die slang wat bang is vir mense. Hier gaan jy alweer met jou lang gelede sinne. Dit help niks. Jy soek nog steeds in die donker na klippies om blink te wryf en teen die lig te hou vir die opvang van lewe. Grawe al so lank na die doodmaak van dood, dat jy vergeet om te lewe. Jy was hier. Moet lewe begrawe wees sonder komma of koppelteken op die heuwel van die verbrande ster, die vullishoop van lyke weggegooi word. Waar die lyk nou skielik vandaan kom, soos 'n gedig. Iewers by die kont van bestaan ontgrond word. Wat wil jy hier in die donker kom grawe om die duisternis vas te hou? Nee, bly weg. Keer liever jou rug na die wind en bly op uitkyk vir gerugte van vryheid uit die berge, van oorkant die grens. Ver genoeg van die opstal, sodat jou gehuil ons nie s'nachts uit die slaap hou nie. Moet nou nie verwaand soos 'n haan jou verbeel, dit word aand, net omdat jy Jesus nie. Ons is voorlopig, teentussen. Ons dra elkeen as aandenking van die land, die donker wurm van selfvernietiging. Geskedel om soos 'n fetus met rypwording sy pad te knaag na waar die lig brand. Maar tot dan sal ons bly omgaan met ons voelvry taal. En wat moet ek nou maak met die woorde wat jy in my mond wil hê? Vat jou klippies en plant jy waar jy ook al kom en sê, hier is my wegraakplek, hier en hier en hier. Kyk, die wêreld is ons woning. En niemand kan daar die brandstapel vir jou aan die brand steek nie. Die enigste antwoord op die simpel vraag wat onmoontlik gevra kan word